spanning langs die swembad. Dit het reddingswerkers en omstanders vrijdag meer as 4 uur geneem om 'n 9-jarige seun uit hierdie benarie te kry. Cameron Bateman, sy arm, het omstreeks 10 voor 11 in die pyp by hierdie swembadpomp vasgesit toe die pomp skielik aangegaan en sy hand ingesuig is. Reddingswerkers het die seun, pyp en al, uiteindelik uit die swembad gekry en na die hospitaal geneem. Hy is plegtig die man van staal gedoop. Cameron standpipe.